Daar kan je niet op praten, nee. Elke, sê bykie vir my, wat het jy aan daar so? Wat het jy aan? Jy het jou hoed aan? En wat nog? Ook het jy aan weer. Ja. Okay, papa neem. Ja, ek neem. Jy kan maar praat. Ek my hoed aan. En hoekom het jy jou hoed aan? Want ek sien. Maar waar toe gaan ons nou? Strand toe. En toe het jy jou hoed aangesit, nee? Ja. Al is het in die aand, nee? Ja. En wat het jy nog aan? My broek, my warm broek. Ja. En my draai. Ja, en wat het jy onder jou warm broek aan? Een swembroek. Mama! Hoekom het jy een swembroek aan? Want, as ek in die water wil gaan, en dan krijg ek nat, en dan word my broek nie nat nie. Ja, en waar is jy aan een swembroek? Wees vir ons jy toppie, is hy ook aan? Daar sê hy, hy is ook aan. En wat is onder die toppie? My swembroek. En onder die swembroek? Nog een hempie. Nog een hempie? Ja. So jy gaat, so as ons by die rivier aankom, dan kan jy swem? Ja. Al is het nacht, nee? Ja. Ok, dit is mooi. Want gelukkig het ek nie standglasse staan, laat ek kan sien waar jylle gaan. Waar so. Ons gaan. Ja. So. Daar sê hy. Ja. Tata. Okay. Kom sien ten dat my sunglasses van mekaar. Sit lang. Nie my voeting wel. Daar is elke. Papa. Daar is elke. Opnieuw die video. Jy moet gauw vir sissy vas hou. Ons wil die video, ons wil vir sissy ook op die video's. Waar toe gaat sy nou? Vang haar, gaat sy dan hou jou af. Niet vir kleine. Ek heb nou my sand, wie gaan my sandglasses wassel? Kijk hier so, Kara. Wil jy ook gaan swem, Kari? Wil jy een strand toe gaan? Jy gaan tata? Ja, weet ek. Ja, dit sit op my been hier. Okay, dit is klaar. Okay, ons is klaar. Tata. Sê tata. Hey, jy my sandglasses wassel met een poing. Okay, tomorrow's is not long.